seker maak my klank is aan, nee, daar sy. Marikie, en Rian en Leticia, Kovis, Adrei, Piet, jou vroukie, wat jou naam nou weer? Jenny, jylle kinders. Ek gebruik sekere woorde nooit. Een daarvan is collecte. Dit is my baie slegte woord. Ek hou daarvan om te praat van 'n dankoffer. Ek hou ook nie van die woord begrafnis nie. Of roudiens nie. Soms nodig om die woord roudiens te gebruik wanneer dit 'n vermorste lewe was. Maar vanmôre is 'n dankdiens. Dankdiens oor die lewe van Piet. Jou man, julle pa, julle oupa, ons neef, julle broer. Elkeen het 'n besondere verbintenis met hom gehad. Daarom is ons hier. My gebed is dat ons hier sal uitstap en sê, dit was 'n dankdiens vir die lewe van Piet Engelbreg. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. U wat is, wat was en wat weer kom, U is die Almagtige. Is U wat alleen bo die tyd staan en gister en vandag en môre gelyktydig kan sien. Dis dan voor U wat ons buig in aanbidding vir môre. Dis voor U wat ons buig in afwagting, omdat ons woorde maar net gebreklik en gebrekkig is as ons by die dood kom. Buig voor U in afwagting op U woord, en dat die woorde van U woord vanmôre ook vir elkeen van ons deur die werking van God die Heilige Gees van betekenis sal wees. Dankie dat ek dit kan bid in Christus se naam. Amen. Kom ons sing op hierdie blaadjie wat jy ontvang het, die pragtige woorde gebed van Koos Du Plessis, laat my nooit die grond verlaat. Thank you.
Vanmôre twee gedagtes. Albei daarvan ambivalent en teenoorstaande van mekaar, kontrasterend. Die eerste vind ons dan in Markus 6 wat ons gaan saam lees en dan gaan ek ook twee beelde gebruik omdat wanneer ek voorberei en ek vir myself moet probeer verstaan, dan help het geweldig om 'n beeld te hê wat mens met jou kan saamvat. Markus 6 lees ons dat Jesus in die dorp gekom het waar hy groot geword het en sy disippels was saam met hom. En toe die Sabbatdag aanbreek het hy die mense in die sinagoge begin leer en dan hierdie ambivalensie of dan hierdie teenstelling wat ons dan hier vind. Ons lees hier, baie het na hom geluister en is deur sy woorde aangegryp. Party mense het gesê, waar kom hy aan al hierdie dinge en watter besondere gawe van wysheid het hy daar, dat daar sulke kragtige dade deur sy hande plaasvind. Is hy nie dan die timmermanse, een seun van Maria en die broer van Jakobus, Joses, Judas en Simon nie? Is dit nie sy susters wat hier by ons woon nie? Dit is die een klomp. Dan lees ons van die ander klomp. Die mense wou niks van hom weet nie. Jesus sê toe vir hulle, profeet word oral erken, behalwe in die plek waar hy groot geword het en in sy familiekring en sy gesin. En hy kon daar geen enkele wonderwerk doen nie. Twee beelde vanmôre om iets van hierdie saak en die rede waarom ons hier by mekaar is te probeer verstaan. Die eerste beeld is namelijk na een ochendgesprek op RSG van Derek Gardner, nou, ek allemaal ken die saterochendprogram, nee, wat hy met mense gesels en hulle muziek speel, met die story daarby, was daar iemand wat vertel het en wat my geïnteresseer het van die Grand Canyon in Amerika. Nou, wat ek toe gaan lees het, hierdie prentjie van die Grand Canyon wat ek met die lewe wil vergelyk, is dat hierdie geweldige skeur in die aarde byna 500 kilometer lang is, by die 2 kilometer diep is, en dat het 'n aangrypende plek is om te sien. Reeds in 1540 het die eerste Europeër op die plek afgekom en dit beskryf en gesê, hier is 'n aangrypende plek. Jy kan nie lekker dit onder woorde bring nie. Met sy grootsheid en sy diepte en die aangrypende goed wat daarin is. Unieke natuurskoon, unieke diere lewe, unieke plante lewe, wat ook al. En in 1869, so 300 jaar daarna, het die eerste man dit gewaag om deur daai canyon te gaan en alles op te teken wat hy gesien het en beleef het. En as jy dit lees, en daar is mens so deesdae oral alles beskikbaar waar jy kan gaan kyk daarna, hoe lyk dit nie, is dit aangrypend? Is ongelooflik. So is baie ander plek. Maar dan is die Grand Canyon nie net dit nie. En dis hoekom ek dit met die lewe wil vergelyk. Een mens gaan soontoe en hy is in verwondering oor die skepping, oor die lewe,
oor dit wat hy beleef het. Maar daar is baie mense wat so intoe gegaan het, om op daai unieke plek met sy ruwe rotse en sy kranse soontoe gegaan het met die doel om daar te gaan afspring na die dood, die Van Stadens rivierbrug van Suid-Afrika, die een ou in verwondering oor die lewe, die grootsheid, die uniekheid, die wonderlikheid van die lewe, die ander ou, dis te veel, dis te swaar, dis te moeilik, precies wat ons hierdie dag beleef, nee, met die COVID, met die goed wat in ons land aan die gang is, dis net vir party mense te veel, dis net te donker, is net te swart, en dan moet ons ook nog, dan allemaal van ons, hierdie afgelope tyd, gekonfronteer word met die dood, as gevolg van. Dus, is daar twee prentjies, en daar is twee soorte mense, die vir wie die lewe aangrypende ervaring is, en die vir wie die lewe net te veel is. Da's twee soorte mense, het ons gelees in Markus 6, die wat in verwondering gestaan het oor Immanuel, God met ons in hierdie wêreld, en die wat niks van hom wil weet. Weer twee soorte mense. Ons ou bekende Nuwe Testamentikus, ou prof E.P. Groenewald, skryf: hulp is nie by hom gesoek nie, sodat hy geen geleentheid gevind het om aan hulle goed te doen. Dis amper te hartseer om te lees, dat hy moet skryf, die een klomp mense in verwondering oor die lewe en oor God, wat in Jesus Christus vir ons te hulp gekom het. Hoekom? Omdat die wêreld lyk soos hy lyk, ook vandag. Daar's niks niets nie, skryf die prediker in sy wysheid. Daar was sulke goed in die verlede. Daar's nou is baie slegte tyd wat ons beleef, die slegste in my lewe. Daar sal weer sulke tye wees. Dan is daar die wat God in sy teenwoordigheid in Jesus aangryp om hierdie pad te loop ongeag. En dan is daar die van wie prof E.P. skryf: hulp is nie by hom gesoek nie, sodat hy geen geleentheid gevind het om aan hulle goed te doen. Verskrikkelijk. En daarom is die een mens in verwondering oor hierdie natuur wonderlike plek, en die ander mens gaan maak 'n einde aan sy lewe daar. Vra vir my na 40 jaar in die bediening, hoeveel moeilike begrafnisse ek gehad het, roudienste by vermorste lewens, wat jy eintlik nie weet wat om te sê. Mense wat siek was en wat die dokter geweier het, wat honger was en wat kos geweier het, wat dors was en wat water geweier het. Hulp is by hom nie gesoek nie. Maar dan, 'n derde punt en 'n tweede beeld vanmôre. Laas Saterdag,
toe het ek ook 'n begrafnis roudiens gehad. Was nie lekker. Was ongemaklik, het was moeilik. Maar hoor ek nie wou uitbrei nie. Dit was op iemand se plaas, daar by ons, na by ons. En het was buite in die tuin. En in die tuin waar ons was, kon jy kyk na die lande. 20 hektar neetbome waar daar staan. En terwyl ons daar aankom en gesels, sê iemand, maar is die winter nie aaklig nie? Toe hier staan hierdie geraamtes, hierdie kaal, blaarlose bome. En die gras is wit, doodgeryp. En ek dink by myself, dis nie waar nie. Ek kyk na daai neetbome, en ek sien die tevredenheid. Hulle het hulle vol oes gelewer. Hulle is nou in rus. Hulle maak krag by mekaar vir die nuwe seisoen. Weereens twee mense, twee beelde. Die een hou kyk daarna en hy sê, is dit nie aaklig nie, hierdie winter. Hierdie geraamtes van bome wat hier staan so ver jy kan sien. Die doodgeruipte gras. En vir my het dit 'n totale ander betekenis. Dis mooi die kaal bome want hulle oes is gelewer. Hulle rus. Daar's 'n tevredenheid. En vanmôre is dit ook ons keuse wat hier is. Vir my is dit nie 'n roudiens, dit is 'n dankdiens. Want ek dink ons is tevrede. Ons wat vir Piet geken het, wat met hom in kontak was, wat saam met hom gelewe het. Dit lyk wel vanmôre na die kaal lande met die geraamtes van bome en die dood, maar dis nie waar. Hy het sy oes gelewe. Hy het sy ding gedoen. Hy het nie gewag om vir elkeen van ons van betekenis te wees nie. As ek bel, hallo neef, hoe gaan dit? En so het hy 'n besondere band met elkeen, nie net van die naby familie gehad nie, met al die familie. Ten spyte van sy terugslag en die gevolge daarvan, het hy nog steeds sy oes gedra. Hy het gewerk. Hy het dit nie as 'n verskoning gebruik om te gaan sit nie. Hy het sy gesin versorg. Hy het Maritjie versorg. Hy was sy oupa vir sy kleinkinders, sy pa vir sy kinders. 'N broer vir sy familie. Hy het nie 'n geleentheid laat verbygaan om by ons stil te hou, nie, dit weet julle almal. So vanmôre, kyk ons nie na die kaal bome sonder blare en die doodgeruipte gras nie. Ons het 'n ander prentjie. Die oes is gelewer. Ons is tevrede. Die bome rus, Petrus. En hierdie is vir my 'n dankdiens. 'N dankdiens oor sy lewe. Die een ding wat ons oor vreugde kan hê, is dat Prof. E.P. Groenewald se woorde nooit op hom van toepassing sou wees nie. Hulp is by die Here nie gesoek nie, sodat hy geen geleentheid gevind het om aan hulle goed te doen. Van Brits af, eerste plek, waar? Vir hom was dit belangrik.
Hierdie plek was vir hom 'n tuiste, was sy kontak met die Here. Al is dit net 'n gebou. En het nie geskroom, die sal julle lees ook in die briefie. Geskroom om te sê dat die Here vir hom goed is. En as ons vanmôre terugdink, goed was. Die oes is gelewer. Die oes was goed. En ons is dankbaar. Waarmee gaan ons hier weg vanmôre? Ons sê die lewe ten spyte van die donker in die Grand Canyon het sy verskriklike gevaarlike plekke, sy donker hoeke. Is dit aangrypend? Dis wonderlik. Hoekom? Ons het die Here en die hulp wat Jesus Christus vir ons aanbied. En ons het mekaar. En dit maak dat ek nie by die Grand Canyon gaan afspring nie. Maar nog steeds in verwondering staan oor die mooi goed. In die week dink ek, ek is nie televisiekyker nie, ek is 'n leesverslaafde, maar die goed op die televisie, hierdie dankie Lotto Lotto wat ook al, die mense gaan na die kleinste plaasskooltjie en hulle gaan, en ek dink, ons mag nooit dat die negatiewe goed, die mooi goed en ons baie verswelg. Die Grand Canyon moet aangrypend bly. Die kaal neetbome in die veld moet aangrypend bly. Want ons kyk anders daarna. Ons kyk anders na die lewe as ander mense. Hoekom? Die lig van die Heilige Gees in my oog verander alles. Die begrafnisformulier sê, ons huil nie soos mense sonder hoop nie. Ons huil nie soos mense sonder uitsig nie. Daarom ten slotte gaan ons hier weg vanmôre. En ons dink, ja, die bome is kaal, die gras is doodgeryp, maar die oes is gelewer. En ons het so baie om voor dankbaar te wees. Ons gaan hier weg as dankbare mense met wonderlike herinneringe, met die getuienis wat anders is as wat prof EP geskryf het. Hy het sy hulp by die Here gesoek en het by elke geleentheid dit by die Here gevind. Mag het so wees vir ons elkeen, mag ons hier vanmôre weggaan en met ander oë kyk na die wêreld, soos ons vanmôre met ander oë kyk na die dood. Want Christus het ook die dood oorwin. Met ander oë kyk na die wêreld, na ons saamwees, na die goed wat ons belewe. Mag dit ons troos wees. Mag ons versterk hier vandaan weggaan. Want die Here gee dit vir ons. Amen. Here, die wêreld is 'n baie moeilike plek op die oomblik. Daar is baie skade wees. Daar is baie donker. Ons kyk na die doodgeruipte graslande en die blaarlose bome. En dit het geen betekenis behalwe droefheid. As U nie vir ons dit wys nie. Dankie dat U dit vanmôre kom sê, kom gee, kom wys het ook in hierdie beelde. Dankie vir Piet se lewe. Dankie dat sy oes gelewer is. Dat die getuienis daarvan oorvloedig is. En die troos vir Marietjie en die kinders en die kleinkinders en ons as familie oorvloedig is. Omdat die genade vir ons oorvloedig is. Omdat ons dit kan aangryp, kan aanneem. Dankie dat ek kan bid. Dat hierdie troos vir ons hier vandaan sal lei. En die lig sal wees op ons pad. Die lamp
vir ons voet. Dankie dat ek dit kan vra, alleen maar om Christus ontwil. Amen. Kom ons sing weer op hierdie blaadjie, die oorwinningslied, wat jy ontvang het. Ons sing staande die oorwinningslied. Yeah.
Die wilde blik hou.
Dankie Toby, voorreg. Gerrit gaan nou 'n liedjie speel van Janita Du Plessis en daarna sal ek die bedankings doen. Namens Maritjie en die kinders die bedankings. Natuurlik is hierdie 'n dankdiens omdat ons die Hemelse Vader vir Piet 61 jaar gespaar het en sy oes gelewer het. En dan Maritjie vir jou. Toe weet sy Piet was 'n vegter. Dink die jare en jare van swaar kry met daai been en alles wat daarmee saam gegaan het, was jy daar en jy het vir hom ondersteun en jy het vir hom gehelp in die besigheid en by die huis en jy was soos 'n rotspilaar
So namens die kinders dan vir jou Maritjie. Namens ons baie dankie. Vir al die familie en vriende, vir elke oproep en WhatsApp en SMS en elke manier ook al. Dankie daarvoor, ook vir die gebede dat dit vir hulle gedra in hierdie tyd. Aan die Hereshervormde Kerk Papatrand, die gemeente, dominee Steve Oxton, baie dankie, die orrelist Tersia, dankie vir jou, Tersia Knobel en Gerrit van der Merwe senior en junior, baie dankie vir julle, ook vir julle Pyk diens, Sonja Smit begrafnisondernemers, baie dankie vir julle professionele diens, die mediese personeel van die hospitaal, waar Piet was tot die einde, elkeen wat vandag hier is, wat gekom het, baie, baie dankie. Dankie sê aan allemaal wat ingeskakel het by hierdie lewendige uitsending. Graag hier wil wees in julle harte en in die gees was julle ook dan eindelijk hier teenwoordig. Baie dankie. En spuit van die feit dat ons nou gaan uitbeweeg, wanneer ek die draars uitlees en daar nie meer een beeld gaan wees buitenkant nie, sal daar wel nog klank wees vir die wat dan ingeskakel het om ook die laaste verrigtinge en die afskeid daar buiten mee te maak. Ek gaan nou vra dat die draars na vore sal kom, Piet Engelbrecht seun, Letitia en Rian van die Kerk, seun en dogter, Adrie van Rensburg en Kobus van Rensburg, seun en dogter, Boetie Engelbrecht, Eddie, broer Johan Bester, Swaar en Michael Sanders, vriend.